Die wêreld hou asem op oor die Ebola-epidemie wat in Wes-Afrika woed. Die uitbraak is eers in maart 2014 aangekondig, maar toe daar kontakopvolging gedoen is, die geval waar die verste teruggetrek kan word, het alreeds gesterf op 6 December 2013. So wat dit beteken is dat die persoon al Ebola moes opdoen in November, wat beteken die uitbraak is alreeds amper vir 'n jaar aan die gang. Die eerste gevalle van Ebola-koors is reeds in 1976 aangeteken. So hoekom is daar vandag, meer as 30 jaar later, steeds geen spesifieke behandeling hiervoor nie? Een van die redes is, dit is iets wat baie moeilik is om te hanteer. Die manier hoe die virus die liggaam aanval, val die liggaam eintlik op verskeie vlakke aan, val die immuniteit van die persoon aan, dit veroorsaak 'n wanregulasie van die bloedstolling, maar ook van die druk regulering in die stelsel. Dit is 'n virus wat repliseer tot ongelooflike hoë vlakke. Een enkele druppel van 'n geïnfekteerde persoon se bloed kan tot 'n miljoen partikels vat. Ons het reeds gesê dat die virus met 'n soort ontploffing van virus in 'n persoon se liggaam. So een druppel bloed 'n miljoen viruspartikels. So jy het net een van daai nodig om dit te infekteer om die siekte te maak. Die ander rede is voor 2014 was daar maar 'n totaal van 3000 Ebola-koorsgevalle van 1976 tot en met 2013. So dit, as jy nou kyk die uitbraak in 2014 is praat van 8000 gevalle. So voor 2014 slegs 3000 gevalle. So dit is redelik om te verstaan dat dit is eintlik tot met selektiewe groepe wat sou belangstel om te kyk na spesifieke behandeling, geld word geplaas waar die prioriteit is en daar is baie behoefte vir vaksines en spesifieke behandeling vir baie dinge wat ons daagliks blootgestel word. Malaria, HIV, TB is daar definitief nog vir uitgang wat nodig is.